Goeiedag almal. As jy nou nog hier by ons ingeskakel het nie, kom loer gerus in, kom maak 'n draai, kom kyk hoe dit gaan. Kom kuier saam met ons hier. Is lekker om hierdie tweede direkte uitsending te doen wat ons noem sessie met die professie. So ek weet party ouens sal nou eers geleentheid hê om gou-gou in te skakel en by te kom. As hy daar is, kan hy vir my hallo sê hier in die kommentaarblokke op die kant. En is baie welkom om ook die vrae in te tik en solang te dink wat se interessante vrae wil u vir my vra oor die boodskapper. En miskien is daar sommer 'n klomp interessante dinge wat u oor gewonder het en wat u dalk nie lekker weet hoe dit werk oor die boodskapper nie, dan is dit nou vandag u geleentheid om te kan vra. So, ek sal bly wees as u miskien vir my net 'n aanduidingkie kan gee, of die klank goed is, of u my mooi kan hoor, ensovoorts. En dan gaan ons voortgaan en begin met hierdie uitsending. So, ek gee nog net so 'n minuut kans. Daar is soos daarom iemand wat vir my goeiemiddag sê, lyk my daar uit Ermelo uit is ook iemand wat hallo sê. Ek kan my sommige rus sê waarvan af u inskakel. U is almal baie welkom hier vandag. En ek hoop die eerste dag van Grendel status was vir u te erg gewees nie. Ek hoop u almal oorleef dit nog. Ek is bly ek is redelik aan die begin van hierdie uitsendings, want ek dink die dominees wat hier na die einde van die 3 weke toe gaan praat, sy gehoor gaan 'n bietjie meer geïrriteerd wees as wat my gehoor is. Want op hierdie stadium is almal nou nog lekker rustig by die huis en hulle geniet die vakansietyd en is net te lekker en almal kry tyd om te doen alles wat hulle nog altyd wou gedoen het en nie by uitgekom het nie. So, nou is die geleentheid. Nou ja, ons gaan vanmiddag bietjie gesels oor die boodskapper. Die van u wat nie weet nie, ek is die redakteur van die AP Kerk se boodskapper en dit is ons maandblaadjie. Goed, dit lyk vir my ek het net 'n probleem met my klank. Ons probeer dit net gou regstel. Kan u vir my hoor? Kan iemand dalk net vir my 'n aanleiding gee of u my kan hoor? Dit lyk vir my ek is nou weer terug. Goed, kom ons probeer weer. Ek is die redakteur van die boodskapper, vir die van u wat nie weet nie, dis die AP Kerk se maandblaadjie wat ons 10 maal in 'n jaar probeer uitgee en aan ons gemeentes versprei. Dit is ons vlaggeskip publikasie en ek wil net een van hulle hier aanvat, want ek kan dit dalk net vir u wys. Is hierdie maand se uitgawe van die boodskapper. Dis hoe hy lyk. En ons gaan bietjie oor die boodskapper praat en hoe hy saamgestel word, wat is die geskiedenis, wat is die doel, wat se interessante dinge is daar ook rondom die boodskapper. So die boodskapper het sy ontstaan gehad eintlik nog voor die stigting van die AP Kerke. In die jare toe daar groot ongelukkigheid was binne die NG Kerk, en wat uiteindelik aanleiding gegee tot die stichting van die AP Kerk, is daar 'n klomp beswaarde lidmate by mekaar gekom en hulle het nou 'n manier gesoek om met mekaar te kan kommunikeer en om boodskappe gereeld by mekaar uit te kry en op 'n volhoubare manier, sodat almal kan kennis neem wat aan die gang is, wat se besluite daar geneem word en so voort. Nou, toe hierdie boodskapper ontstaan as 'n kommunikasiemiddel tussen beswaarde lidmate waarin hulle dan belangrike inligting deurgegee het na mekaar toe. En toe die AP Kerk gestig is uiteindelik in 1987, het ons te besluit om voort te gaan met hierdie publikasie en om hom nou in 'n volwaardige publikasie om te skep en om die boodskapper te noem.
Nou, so die boodskapper, soos ek reeds gesê het, dit lyk vir my, ek kry soeke boodskapies dat die klankgehalte of die videogehalte so bietjie swak is, en dat allemaal my nie altyd heeltemal kan volg nie, so ek kan ook van die inligting weer herhaal, sodat dit wat u dalk gemis het, u net weer kan hoor. So toe die AP Kerk in 1987 gestig is, het die kerk besluit om die boodskapper sy amptelike blad te maak. En die doel van die boodskapper was nog altyd gewees om inligting by ons lidmate uit te kry, met ander woorde tussen kerke en binne ons as kerkverband, so dat allemaal weet en op hoogte is van wat in die kerkverband aangaan en al die jongste nuus ensovoorts kan kry. Daarom het ons van die begin af byvoorbeeld in die boodskapper 'n amptelike gedeelte. En in die amptelike gedeelte is eintlik waar ons die kerk nuus, beroepe nuus, gemeentes wat gestig word, gemeentes wat sy adresse verander, allerlei sulke inligting wat met ons gemeentes te doen het en wat met ons predikante te doen het. Dit sit ons in die amptelike gedeelte van die boodskapper. Nou, dit was van die begin af daar gewees, en as deel van die boodskapper wat sy doel was om inligting en communicatie deur te gee na lidmate toe. Maar die boodskapper het ook met die loop van tyd sy doel een bietjie uitgebrei in die sin dat het nie net 'n nuusbrief was waarin gemeente nuus deurgegee is nie, maar uiteindelik is daar ook begin om behoorlike teologiese artikels, begronde artikels daarin op te neem, sodat die artikels dan deur lidmate gelees kan word en hulle op so 'n manier gestimuleer kan word. So die doel en die fokus van die boodskapper het oor die jare ook so klein bietjie verskuif in die sin dat het graag ons mee gemeentelede wil toerus en eintlik 'n verlengstuk wil wees van 'n verlengstuk wil wees van die kansel, as mense dit so kan stel. So waar jou predikant in die week met jou praat, kan jy dan jou lidmate in die res van die boodskapper vat en dit gaan wees as verdere stimulasie. So dit is min of meer die geskiedenis van die boodskapper en die doel, en ek wil nou net noem eintlik dat ons synode eintlik, mens kan nou eintlik teruggaan in die geskiedenis en jy gaan omtrent by elke synode se notule sal jy sien dat die synode herbevestig die belangrikheid van die boodskapper. Die synode het nog altyd sy waardering uitgespreek oor die werk wat by die boodskapper gedoen word en die artikels en die noodsaaklikheid van so 'n publikasie beklemtoon terwille van die geestelike groei van ons lidmate. So vir ons is dit regtig 'n dis ons vlaggeskip publikasie in 'n sekere sin. Ons bestee baie aandag aan hierdie publikasie, ons probeer om so goed en so netjies as moontlik te hou, en om ook so aktueel as moontlik te hou. Ons probeer fokus op kwessies wat relevant is tot ons omstandighede, ons probeer betyds te wees met sekere onderwerpe, ons beplan natuurlik goed voor die tyd, en ook 'n bietjie in die toekoms in, sodat ons nie omkant gevang word nie, want die boodskapper is maar soos 'n wiel wat die hele tyd draai, en as die een uitgawe klaar is, dan begin werk ons aan die volgende uitgawe, en ons is in verskillende prosesse, soos wat ons met die verskillende uitgawes vorder. Goed, ek wil maar net weer vir u vra, as u ingeskakel is hier, baie welkom by sessie met die professie, ons gesels vanmôre 'n bietjie oor die boodskapper, oor die binnewerke van die boodskapper, so as jy enige vrae vir my het oor die boodskapper, moenie bang wees om dit hier in die kommentaarblokkie langs hierdie uitsending te tik nie, dan kan ek u kommentaar sien en dan kan ek op u vrae reageer soos wat u dit vra. Nou, miskien het baie van u al gewonder, wie besluit byvoorbeeld wat in 'n boodskapper mag kom en hoe werk dit dat 'n boodskapper saamgestel word? Miskien moet ons net so 'n bietjie verduidelik wat is die struktuur en onder wie se gesag val die boodskapper en ek self wat die redakteur van die boodskapper is. In die AP Kerk het ons verskillende kommissies wat deur die sinodes aangewys word wat vir verskillende dinge verantwoordelik is. So het ons byvoorbeeld die sentrale kerkekommissie wat meer op die bediening van gemeentes fokus. Ons het die
kerkregtelike kommissie wat met kerkregtelike aangeleenthede werk, die curatorium wat met die studente werk, met voornemende predikante werk, maar dan het ons ook een kommissie genaamd die publikasiekommissie. Nou die publikasiekommissie bestaan uit de klompie dominees wat deur die synode aangewys is met een spesifieke voorsitter. Ek dien ook op hierdie kommissie maar uit hoofde van die ampt waarin ek staan en ek het nie stemreg op die publikasiekommissie nie. En hulle is met ander woorde my directe baas, as ek het so kan sê. Hulle is verantwoordelik om vir die publikasies binnen die kerkverband, hulle is verantwoordelik om seker te maak dat die kwaliteit reg is, dat die inhoud bybels is en gereformeerd is en in ooreenstemming is met die gereformeerde leer. So hulle hou 'n wakende oog, nie net oor die boodskapper nie, maar ook oor die publikasies wat deur die publikasiekommissie afgehandel, gedruk en versprei en verkoop word. So, dan het ons onder die publikasiekommissie werk ek saam met 'n span, ek het 'n redaksie wat saam met my werk, hulle bestaan ook uit verskeie dominees uit, dominee Roan Kombrink, wat byvoorbeeld gister met u gesels het, hy is op die redaksie, dominee Henning Davel, daar van Witrivier gemeente is ook op die redaksie en hy is in 'n groot mate verantwoordelik vir die jeugboodskapper, waaroor ek ook nou 'n bietjie meer gaan praat met u en 'n paar dinge vir u gaan sê. En dan dominee Aubrey Houg van Sanien is ook op die redaksie en mevrou Charlotte Moller van Potgietersrus. Dis ons redaksielede en hulle verantwoordelikheid is natuurlik ook om elke maand saam met my te werk. Ek deel gewoonlik aan hulle van die artikels uit om daar te skryf, maar hulle is vooral verantwoordelik vir die redigering, om te help kyk na die redigering en die proefleeswerk van 'n boodskapper, want dit is maar 'n hele proses om seker te maak, daar is so min as moontlik foutjies in die boodskapper, daar glip maar partykeer 'n paar foutjies deur, en daar is maar partykeer 'n paar taalkundige foutjies wat ons oog ontglip, maar ons probeer ons proses so maak, dat ons so min as moontlik foute laat deurglip, en dis my span wat saam met my werk, so wat gebeur is, ek beplan gewoonlik 'n boodskapper, en ek stuur gewoonlik, probeer nie langer, of nie korter nie, as so 3 weke voordat ek die artikels by my moet hê, die skrywers opdrag te gee, om dan vir ons artikels te skryf. Hulle gaan, en hulle dan so 3 weke na 'n maand toe, om 'n artikel te voltooi, en as hulle klaar is met die artikel, dan stuur hulle hom na my toe as redakteur. Ek proeflees dan daardie artikel vir die eerste keer, en as ek hom klaar geproeflees het, dan gaan hy na dominee Adrie van Staden toe. Nou, dominee Adrie is nie op die redaksie nie, maar hy is deel van ons proefleesspan hier in die kantoor. Hy proeflees dan die tweede weergawe en hy stuur hom vir my terug. Ek kyk na die veranderings wat hy voorgestel het en dan gaan die artikel, dan is hy in 'n vorm wat ons voel, hy is min of meer gereed om nou geset te word in die uitgawe. Dan stuur ek hom na mevrou Melanie Langeveld. Sy is ons setter in die kantoor en sy is verantwoordelik dat die boodskappe so mooi lyk. So as ek sien Marlies Kuyter het vir my hier langs die kant boodskapje gestuur en sy sê baie dankie. Sy geniet die artikels en sy geniet die vernuwing van die boodskappers en dat eie tydse kwessies aangespreek word. En sy sê dat ons bietjie lui geword het verlees is haar belewenis. Nou ek wil nou gaan ek so bietjie reageer Marlies op die belangrikheid van lees, want ek dink dit sluit aan by die boodskapper in 'n groot mate en die sukses van die boodskapper hang ook af van ons mense se honger om te lees. So ek wil net graag die proses klaar verduidelik. Hoe dit werk is dat hy gaan hierdie artikels gaan dan na mevrou Langeveld toe en sy sê dit dan vir ons. Met ander woorde, sy doen die uitleg van die boodskapper en wanneer die boodskapper klaar uitgelê is in 'n PDF formaat, dan word hy uitgestuur na al die redaksielede toe, sodat al die redaksielede dan na die boodskapper kan kyk en weer al die artikels kan proeflees. So daar is geen artikel wat in die boodskapper verskyn sonder dat die hele redaksie nie bewus was van wat die artikels is wat in 'n boodskapper kom nie. So vir as jy dalk gewonder het of ek partykeer so op my eie artikel hier van die kant af laat inglip, dit gebeur nie. Dit kan nie gebeur nie, want daar is hele paar prosesse waardeur die boodskapper moet gaan om te sorg
dat ek nie sommer net doen wat ek wil en koning hier op my eie muurhoop is nie. En dis min of meer die proces, en as ons hom dan teruggekry het en ons het hom klaar geproeflees, dan moet ons natuurlik nou vir hierdie uitgawe 'n voorblad soek. Nou, ek weet nie wat dink jy van die voorblaai nie, of vind jy dit daarom stimulerend nie? Ons probeer nie altyd te veel weggee op die voorblad nie. Weet die boodskapper het baie, baie goeie redakteurs gehad voordat ek oorgeneem het in die vorm. Eers was het professor Willie Libbe gewees, daarna was het dokter Henny Smit gewees, professor Rolof Maree het vir kort tydjie waargeneem as redakteur, en toe het professor Alwyn Swanepoel as redakteur waargeneem, so ek het regtig groot skoene om vol te staan, en ek het by prof Alwyn nogal baie geleer, en ek moet sê, hy gee nog altyd vir my baie goeie terugvoer ook oor die boodskapper, en vooral oor die voorblaai ensovoorts, omdat hy ook 'n baie kreatiewe oog het om na die goede te kyk. En ons doel met die voorblaai is altyd om iets te prikkel, om jou aan die ding te sit en te sê, ek wonder waaroor gaan hierdie uitgawe gaan. So ons wil nie altyd te veel weggee op die voorblad in terme van wat die inhoud gaan wees nie. Maar ons wil jou toch lekker laat dink. En dan, as jy nou omblaai in die binnenblad van die boodskapper, dan sal jy nou sien, ons het vir die laaste jaar wat het ons nou begin om so 'n blokkie in te sit, waar ons verduidelik hoekom ons 'n spesifieke voorblad gekies het, wat die simboliek daarvan is, enzovoorts. Partykeer is het baie voor die hand liggend en dan weet die mens precies hoekom die voorblad gekies is. Maar ander keer is het nie vir mense so voor die hand liggend. Die partykeer is het net vir my voor die hand liggend. En ek verstaan die voorblad, maar dan verstaan niemand anders, dit lyk met die voorblad so goed nie. Maar hoe dit ook al sê, ons het voorblaai wat natuurlijk beter werk as wat ander werk, as voorblaai wat meer treffend is en wat meer aanklank vind by mense, enzovoorts. Nou, sluit ek oor themas. Themas is nogal 'n belangrike ding. Dit is nie so maklik altyd om oor themas te besluit, en ek moet sê, toe ek begin het as redakteur van die boodskapper, het ek nogal gewonder, hoe gaan 'n mens elke maand 'n nuwe thema hê? Hoe gaan jy weet wat om te bespreek, wat om te behandel, en hoe om elke thema aan te pak, ensovoorts. En in 'n sekere sin het ek dalk 'n bietjie gevoel soos 'n jong predikant wat vir die eerste keer in die bediening ingaan, en hy voel oorweldig, en hy weet amper nie, waaroor gaan ek elke Sondag preek nie? Want jy probeer beplan, maar jy is nog so onervare, dat jy self nie lekker weet waarom te vat en waarom te los nie, totdat jy nou maar so maand wat in die bediening is, en bietjie tussen die mense rond beweeg, en dan kom mense achter, sjoe, hier is eintlik baie vrae wat die mense het, baie dinge waaroor mense wonder, baie wanpersepsies wat mense het, baie verkeerde denkwyses wat mense het oor sekere dinge, en dan ewe skielik het jy klomp dinge om oor te preek. So ek sien ook die boodskapper as my geleentheid om vir die hele kerkverband in 'n sekere sin te kan preek, want ek het die geleentheid om op een slag vir ten minste tussen 7 na 10.000 mense te kan preek, want ons versprei maandeliks so 7.500 gedrukte kopieë van die boodskapper, en as 'n mens dan aanvaar dat elkeen van hierdie kopieë daarom deur een persoon en party van hulle dalk deur twee mense gelees word, dan is dit min of meer by die getalle waar ons uitkom. So dit gee geleentheid vir 'n mens om regtig belangrike sake op die tafel te sit en aan te spreek, en ons gemeentelede ook op so 'n wyse toe te is. So vir my is dit 'n voorreg om dit te kan doen, en hoe werk ek? Ek gaan sit gewoonlik deur die loop van die jaar, maak ek aantekeninge. Ek het 'n leer van themas wat ek, en moontlike themas wat ek vir myself neerskryf, wat behandel moet word of kan word. Ek behandel nie noodwendig al die themas wat ek neerskryf nie. En soos wat die jaar aangaan en 'n mens lees verskeie dinge raak, dan probeer ek maar solank al die inligting rondom 'n spesifieke tema by mekaar maak, sodat wanneer ek so 'n tema aan die orde stel, dit 'n bietjie makliker is en daar al van die navorsing 'n bietjie gedoen is. Nou, baie lidmate bel my ook of stuur vir my e-posse en sê, dominee, wou jy nie bietjie vir ons uitgawe uitbring wat oor hierdie saak gaan of oor daardie saak gaan nie? So, ek weet nie of daar dalk van u is wat nou na hierdie uitsending kyk, wat dalk 'n idee het of 'n paar idees het rondom themas wat u graag in die boodskapper sal wil sien nie.
dan kan u dit vir my asseblief nou hier in die kommentaarblokkie tik. Ek kan nie waarborg dat ek al die temas gaan hanteer nie, maar ek neem met waardering kennis van al die temas wat vir my aangestuur word. En ek probeer regtig, as mense dit vir my aanstuur, probeer ek kyk, kan een mens dit nie op 'n manier aanspreek nie. Partykeer nie altyd met 'n volledige uitgawe nie, partykeer dalk net 'n artikel in 'n uitgawe wat oor 'n spesifieke saak gaan, want alle temas is nie altyd van so aard dat 'n mens 'n volledige uitgawe daar rondom sal uitbring nie. So jy sal nou ook sien, dat wanneer ons 'n boodskapper uitbring, dan probeer ons regtig ons artikels binne die boodskapper ook so uitwerk, dat dit by die tema van daardie maand pas, dat dit allemaal aansluit daarby, maar dat dit nie dieselfde dinge oor en oor dieselfde tema sê nie. So ons sal probeer mooi ons koppe by mekaar sit en dink, hoe kan ons hierdie tema vanuit verskillende invalshoeke toelig, wat se vrae sal ons lidmate moontlik hê oor hierdie tema, sodat ons kan probeer om almal se vrae en almal se gedagtes rondom die spesifieke tema 'n bietjie aan te raak. Daarom sal u ook sien dat ons probeer ook die temas in die artikels wat ons plaas bietjie meer aktueel maak en sê goed, hierdie is die teologiese aspekte daarvan. En die teologiese aspekte is een ding op sy eie en 'n mens kan op 'n teologiese vlak kan 'n mens 'n onderwerp in baie groot diepte bespreek en regtig met groot teologiese terme ensovoorts kan 'n mens omtrent 'n referaat in die boodskapper plaas, maar dis nie ons doel nie. Ons wil graag die boodskapper leesvriendelik maak. Ons wil hê hy moet lekker en eenvoudige taal geskryf wees sodat almal kan verstaan en almal daardeur opgebou kan word. So ons sal gewoonlik 'n sterker begrondingsartikel hê wat bietjie meer teologies van aard is, wat bietjie meer om die lyf het. En dan sal ons artikels hê wat dan hierdie onderwerp vat en om byvoorbeeld lekker aktueel maak. So as ek nou uit hierdie maand se boodskapper uit vir u net 'n voorbeeld kan noem van hoe ons dit doen, in hierdie uitgawe wat ons Paasfees uitgawe is, fokus ons spesifiek op Jesus Christus as die paaslam wat deur God gestuur is. En ons het heel wat artikels in hierdie boodskapper opgeneem. U sal nou sien sommer so terloops, hy is op ons Facebookblad. Die boodskapper, sy Facebookgroep het ons april maand se boodskapper gratis gaan oplaai, sodat almal wat in hierdie grendelstatus verkeer om daar kan gaan aflaai. Deel hom asseblief met u vriende, maar ek wil u vra, moedig hulle aan om in te skryf op hierdie elektroniese weergawe. Ek gaan later nou 'n bietjie meer sê oor elektroniese weergawe. So, wat het ons gedoen byvoorbeeld in hierdie uitgawe wat oor die offerlam gaan? Dominee Wimpie Burger het vir ons die begrondingsartikel geskryf oor die offerlam en hy het gekyk na die tema van die offerlam deur die heilsgeskiedenis heen. So daar het ons die Bybelse uitleg van die tema die offerlam en hoe dit aan die orde gestel word en professor Klaas Skilder se artikel sluit natuurlik ook hierby aan, maar dan het ons dit 'n bietjie meer prakties gemaak. Deur byvoorbeeld dominee Aubrey Houg se artikel waar hy geskryf het oor die hele aspek wat mense geneig is om vandag so maklik te gebruik, die uitdrukking om te sê, ons bid die bloed van Jesus Christus af oor julle motor wanneer julle nou gaan reis, of ons bid die bloed van Jesus Christus af oor hierdie huis. Dis iets baie aktueel, dis iets wat mense elke dag doen, dis die dinge waarmee ons dit doen het, maar die vraag is dit 'n goeie toepassing van hierdie Bybels teologiese tema van die offerlam en van die bloed van Jesus Christus. So dis 'n manier hoe ons dan nou byvoorbeeld 'n tema sal probeer prakties maak. Nou so uitgawe kos natuurlik 'n klomp geld. Is nie goedkoop speletjie nie en u gemeentes finansier natuurlik grootliks hierdie uitgawes. En daarvoor sê ons regtig vir u baie dankie, want as dit nie was vir die bydraes van elke gemeente nie, dan was die boodskapper nie moontlik gewees nie. So, ek sê vir u dankie, maar u is eintlik verantwoordelik vir u eie maandblad. Ons is maar net in u diens, ons lewer 'n diens vir die kerkverband waarin ons probeer om ons opdrag so goed as moontlik uit te voer. Maar net om vir u 'n rofweg idee te gee,
net die drukwerk van een uitgawe van die boodskapper. Beloop is nou vir die boodskapper en die jeugboodskapper saam, so in die omgeving van R60.000 'n maand. Nou, jy kan sien dat dit nogal baie geld is, en dan reken die mens bijvoorbeeld nie dinge in, soos die salarisse van die ambtenare wat help om hierdie uitgawe gereed te kry nie, maar dit is min of meer wat het ons kos. Nou, ons het verskillende maniere hoe ons probeer om die las op die gemeentes ligter te maak ten opsigte van die boodskapper, en een daarvan is natuurlijk ons advertenties in die boodskapper. So, ons het baie dankie vir elke adverteerder, wat alles het net een ou klein advertentie in die boodskapper elke maand plaas. Dis daar die advertenties wat het vir ons moontlik maak om die boodskapper teen een baie bekostigbare prijs aan ons gemeentelede beskikbaar te stel. Ons het natuurlijk ook verskillende grootes advertenties, soos bijvoorbeeld op die achterblad, die binnenachterblad en die buitenachterblad, is van ons baie sigbare advertenties, hulle kost natuurlijk een bietjie duurder, maar as jy dalk weet van iemand wat grootmaatskappye het in die gemeente, of som in die kennisse van u, wat u weet, wat dalk waardering sal hê vir die boodskapper, of vir wie die verspreiding van die boodskapper dalk 'n baie goeie advertentie sal wees vir hulle organisasie, of vir hulle maatskappy, laat hulle met ons in verbinding tree, so dat ons kan advertentie plaas, en op so 'n manier help hulle natuurlijk vir ons om die boodskapper te finansier. Net om vir u idee te gee, as ons dit kan reg kry om die agterblad advertensie van die boodskapper vir die hele jaar te verkoop, teen die volledige prys vir daardie agterblad, dan kan ons, ek verstout my nou, ja, dan kan ons een volledige uitgawe, se drukkoste, net deur daardie advertensiekoste betaal. So dit is nogal vir ons belangrik. Ons soek adverteerders, ons soek hulle nie net uit ons kerkverband uit nie, so, U is ons agente op die grond. U is die mense wat weet wat 'n waarde die boodskapper vir u het. U weet hoe graag u die boodskapper ter hand neem, en u gee hom miskien ook graag vir ander mense om te lees. So u ken ook, u het elkeen 'n netwerk, u weet elkeen van mense wat dalk moontlik adverteerders kan wees in ons maandblad. So laat hulle met ons in verbinding tree asseblief. Ons versprei die boodskapper ook elektronies, so daar is 'n groter verspreidingslys waar jy in die boodskapper gaan, en dit beteken ook dat die advertensies selfs deur meer mense gesien word as net die persone wat die gedrukte weergawe daarvan ter hand neem. Nou goed, kom ons kyk gou 'n bietjie, ek het 'n vraag hier gekry van Dominee Johan Trollop af, waarom word daar net een tema aan die boodskapper hanteer? Hy sê, hy dink daar is 'n behoefte aan rubrieke, miskien soos oor die huwelik en oor ouerskap, en oor uitdagings wat 'n mens miskien in die lewe ervaar. Dit is 'n belangrike vraag. Ek dink elke redakteur het waarskynlik sy eie aanpak. Ons probeer iets daarvan aanspreek in terme van die geskiedenisrubriek wat ons agter in die wat ons agter in die boodskapper plaas elke maand. Dit is nou of het amper 2 jaar waar ons met hom besig is, en ons kry baie mooi terugvoer oor hierdie geskiedenisrubriek, omdat ons voel ons kinders in die skole nie meer elke dag regtig blootgestel word aan goeie geskiedenisinhoud rondom ons eie Afrikaner geskiedenis nie. So ons sê baie dankie aan Dr. Pieter Moller en Dr. Pieter Mulder, wat vir ons maandeliks hierdie rubriek hanteer. Dit is so, Dominee Johan, dat mens sou seker meer temas in 'n uitgawe kon hanteer, en ek weet van die vorige redakteurs het soms 'n potpourri uitgawe uitgebring waarin lukrake artikels geplaas is. Miskien is ek net 'n baie georganiseerde persoon wat daarvan hou om 'n een tema behoorlik deur te trap. So ek sal in plaas daarvan om gereelde rubriek of lukrake artikels rondom spesifieke sake te plaas, sal ek eerder probeer om sê maar oor die huwelik 'n volledige uitgawe uit te bring. En dan plaas 'n mens 6, 7, 8, 9 artikels oor die huwelik en verskillende aspekte daarvan. Dit is allemaal by mekaar, as jy dan moet gaan naslaan in die toekoms, dan weet jy, dit was sê nou maar Februarie 2018 se uitgawe, jy het oor die huwelik gegaan, so ek kan net weer daar die uitgawe. So jy onthou spesifieke uitgawes rondom 'n spesifieke tema, dit maak die naslaan werk 'n bietjie makliker.
sodat 'n mens nie in elke uitgawe iets het nie. Dit sal wel sinvol wees om te dink aan iets soos 'n ouerskaprubriek en ek sê dankie vir die wenk, ek gaan 'n bietjie daaroor dink en dit 'n bietjie ter harte neem. Op 'n stadium sal 'n mens dalk 'n bietjie die geskiedenisrubriek afwissel met iets soos die rubriek oor kinderopvoeding of iets in die lyn. Ons het al 'n paar artikels en stukke bymekaar gemaak wat ons moontlik in so 'n rubriek kan gebruik en ons sal dit graag doen. Volgende vraagie wat ek gekry het, sal die kostes nie afkom deur 'n opsie vir elektroniese inskrywings te hê nie soos Netwerk 24. Nou ja, dankie vir die vraag, maar Dominee Johan, daar is so 'n opsie. As jy die boodskapper nou mooi lees, dan sal jy sien oralster in die boodskapper adverteer ons dit, ons adverteer dit op ons Facebookblad, ons in hierdie elektroniese weergawe sit ons dit weer. Jy sal sien op die boodskapper se Facebookblad waar ons nou ook van die artikels in audioformaat opneem, sodat dit gestuur kan word aan mense wat dalk gesiggestremd is of nie meer so mooi kan lees nie, ons ouer lidmate. So onthou asseblief om daardie audioformaat af te laai vir die mense en dit vir hulle aan te stuur op die WhatsApp groepie, sommer so net terloops. Dis die rede hoekom ons dit doen. Daar sal jy ook sien, daar is elke keer 'n advertensie. Dit is wat die gedrukte een aan jou kos en dit is wat die elektroniese weergawe jou gaan kos. So as jy graag elektronies wil inteken, dan nooi ek jou, want dit is graag die pad waar toe ons wil gaan, want ons sien dat die gedrukte media al minder gelees word. Mense lees eerder graag die boodskapper elektronies of enige media elektronies. Hulle verkies dit op hulle fone of op hulle tablette of op hulle rekenaars. So, daar is 'n opsie. Jou elektroniese weergawe kost natuurlik die helfte van die gedrukte weergawe om op hom in te teken. Dit kost maar R13 per uitgawe wat regtig nie geld is nie. So ek wil u regtig aanmoedig om ook u gemeentelede aan te moedig om op elektroniese weergawe in te teken. Wat doen u om te kan inteken op elektroniese weergawe? U stuur net 'n e-pos na boodskapper@apk.co.za. boodskapper@apk.co.za. Ek herhaal hom weer terwille van my eie onkundigheid. boodskapper@apk.co.za. Mevrou Langeveld sit gereed, sy wag vir u boodskappies om deur te kom sodat sy u elektronies kan inteken op die boodskapper. So asseblief moedig lidmate aan, moedig u vriende aan, moedig u kennisse aan. Net gou weer terug by soos wat oor die tariewe vir die advertensies, jy sal sien hier by die kommentaar het is daar die tariefkaart geplaas. Jy kan net klik op daardie skakel, dan sal die tariefkaart vir jy oopmaak, wat al ons tariewe weergee vir die verskillende advertensie groot is. Goed, ek wil graag nog 'n bietjie praat oor die verspreiding van die boodskapper. Ons het baie mooi toekomsplanne ook vir die boodskapper. As dit die Here se wil is, wil ons graag hierdie publikasie van ons regtig uitbrei en ook versprei na ander gereformeerde, konservatiewe gelowiges binne ander kerkverbande. So ons wil u hulp inroep om ook as u 'n predikant is in die plaaslike gemeente om dalk na die plaaslike gereformeerde kerke toe te gaan, as jy weet die predikant daar is 'n behoudende predikant en die lid of die gemeente is 'n baie behoudende predikant, gaan stel hulle voor aan die boodskapper. Vat hulle 'n paar gratis eksemplare, neem 'n paar van die ouers vir hulle soen toe en gaan hoor wil hulle nie oorweeg om miskien op so 5 eksemplare in te teken elke maand buiten vir hulle eie kerkverband se blad wat hulle miskien op ingeteken is nie. Dit sal vir ons baie goeie advertensie wees. Ons hoop om in die toekoms vanuit die boodskapper uit 'n nuwe publikasie die ligte laat sien wat dan baie meer spesifiek interkerklik sal wees vir konservatief gesinde gereformeerde lidmate en gelowiges waarin ons dan die boodskapper kan gebruik. So die boodskapper sal basies 'n vertrekpunt wees. Ons sal iets soos die gemeente nuus byvoorbeeld uit die boodskapper uithaal. Uit hierdie terwille van die nuwe tydskrif wat ons dan in gedagte het, sodat 'n mens basies net die hoofartikels het en 'n mens kan dan ook van ander skrywers gebruik maak. Nou goed, miskien terwyl ek nou so van ander skrywers praat, moet ek net miskien 'n bietjie een of twee dinge sê oor ons artikels en ander skrywers.
Baie mense wonder altyd hoekom gebruik ons ander skrywers, hoekom vertaal ons baie artikels vanuit die buiteland uit en hoekom plaas ons dit? Hoekom plaas ons nie altyd net ons eie dominees se artikels in die boodskappe nie? Nou daar's verskeie redes daarvoor. Die eerste rede wat ek wil noem is dat ons kapasiteit wat skryfwerk beteken binne die AP Kerk nie altyd so groot is nie in die sin dat ons het net soveel dominees. En hulle is onder geweldig gedruk. Baie van hulle bedien, wat kan amper myself verstout nou om te sê dat die meeste van hulle maklik twee gemeentes bedien, indien nie meer nie. So die druk, die bedieningsdruk op ons predikante is baie groot en om dan nog gereelde artikel of bydra vir die boodskapper te moet lewer, sit baie ekstra druk op hulle, want onthou net, dit is nie 'n halfuur se werk nie. Niemand gaan sit net voor sy rekenaar en begin tik nie. Daar moet navorsing gedoen word, daar moet nagelees word oor 'n onderwerp, daar moet nagedink word oor 'n onderwerp, jou gedagtes moet gestruktureer en uiteengesit word, sodat jy dit uiteindelik op 'n behoorlike manier kan vaspen. So dis een van die redes. Die volgende rede is dat nie al ons dominees sien hulle self as skrywers nie. So hulle is nie altyd gewillig om te skryf nie en 'n mens verstaan dit ook, want ons weet, almal van ons het nie dieselfde gawes gekry nie. So ons respekteer dit ook as ek vir iemand vra om 'n artikel of 'n bydra te lewer en 'n persoon sê vir my, maar hy sien homself nie as 'n skrywer nie, hy sien die kans nie, dan respekteer ek dit. So dit maak ons pool van skrywers binne die AP Kerkverband nog kleiner. Die rede hoekom ons wel weier gaan soek is omdat die synode by meer as een geleentheid ook gesê het dat die doel van die boodskapper is sodat ons geestelik kan groei en ons mense geestelik opgebou kan word daardeur. En dan is dit ook belangrik dat ons sal verstaan dat die gereformeerde tradisie waarbinne ons staan baie wyer strek as net die AP Kerk. En dat dit baie sinvol is om ook vanuit ander tradisies, soos byvoorbeeld om met die Amerikaanse tradisie of uit die Europese tradisies of selfs uit nie een van hierdie tradisies nie, maar miskien uit die Afrika tradisie uit selfs bietjie gestimuleer te word rondom gereformeerde denke oor 'n spesifieke saak. Partykeer is dit bloot net bemoedigend vir 'n mens omdat 'n mens kan hoor en kan sien dat dit is nie net ons wat die Bybel op hierdie wyse verstaan en interpreteer nie, as gelowiges reg oor die wêreld wat die Bybel op hierdie selfde wyse as ons verstaan en interpreteer. Partykeer kom daar nuwe en vars invalshoeke vanuit mense wat nie binne ons konteks staan nie, maar vanuit 'n ander konteks uit die spesifieke saak toelig. En dit help ons om ons eie denke ook heeltyd te verfyn oor 'n spesifieke saak en dit stimuleer ons, dit wys ons op bepaalde foute dalk in ons denkraamwerke. Dit laat ons net 'n wyeer visie hê oor spesifieke sake. So dit is maar die redes waarom ons dit doen en natuurlik wil ons ook graag ons lidmate blootstel aan buitelandse skrywers wat hulle kan vertrou. Want deesdae is die internet natuurlik vol mense wat reken hulle is experts op 'n bepaalde gebied. Elke ou wat op Facebook kan skryf of wat 'n blog kan begin, sien homself as 'n kundige, maar nie al hierdie bronne is ewe betroubaar nie. So, hoe weet ons gewone lidmate wat nie teologie gestudeer het nie, wat nie elke dag met hierdie goed te doen het nie, hoe weet hulle wat is 'n betroubare bron? Waar kan hulle betroubare bronne gaan nalees buiten die boodskapper? En dit is maar die rede hoekom ons ook die blootstel. En ons sit met ander woorde ook in die boodskapper, probeer ons gereeld resensies of 'n kort beskrywingkie van belangrike publikasies rondom 'n spesifieke onderwerp ook plaas, sodat mense bietjie wyeer kan gaan lees oor 'n spesifieke saak. Nou kom ons praat 'n bietjie oor die belangrike ding van lees. Die synode het nou by meer as een geleentheid. Ek wil my weer eens verstout om te sê elke die afgelope paar synodes ten minste het die synode dit baie duidelik bevestig die belangrikheid van lees en kerkrade aangemoedig om 'n leeskultuur by hulle mense te skep. Nou maar lees dit nou hier in die kommentaarblokkie
het sy gereageer en gesê, sy kom agter mense lees nie meer nie. En as hulle lees, dan is hulle geneig om net vinnig die begin te lees en dalk die einde van 'n artikel te lees. En het is so, ons aandagspan het baie verkort as gevolg van sosiale media, as gevolg van kort flitsboodskappe waarna ons kyk. En dit is, met ander woorde, vir ons uitdaging om vir langer tye te konsentreer, om artikel regtig van voor tot agter deur te lees. En ek weet ook, as baie mense wat vir my eerlikwaar sê, en sê as hulle die boodskapper kry, dan blaai hulle heel eerste na die gemeente nuus toe agter, want dit is lekker kort en interessant om te sien wat doen al die gemeentes. Hulle is nie altyd dis vir die swaar artikels wat in die voorste gedeelte van die boodskapper verskyn nie. Nou, dit mag so wees dat ons waarskynlik verskillend saamgestel is wat hierdie dinge betref, maar dit moet nie vir ons 'n verskoning wees om nie te lees nie. Ons is arm as ons nie lees nie. Ons, dis soos om nie gereeld genoeg te gaan oefen nie. Jy weet, ons het nou die dag het ons saam met ons kinders klere atletiek gehad, daar by die skool, en miskien ken jy dit ook nou, as een mens so die klere sport het by die skool, ons hou ons gewoonlik een item so aan die einde van die dag, waar die skoolkinders ons die paas en die maas een bykie uitdaag vir een aflos wegloop. So dan moet almal wat nou dink, hulle kan nog hardloop soos hulle op skool gehardloop het, moet dan gaan deelneem aan hierdie aflos. En as een mens nou daar staan in jou baan en jy is nog gereed om weer te hardloop vir een slag, dan is jy ons hier in jou gedagtes nog net so vinnig soos wat jy 20 jaar gelede was toe jy in matriek was. En jy dink jy gaan daarom hierdie 100 meter nou hardloop en jy gaan hierdie skoollaaitjies gaan jy daarom nou ding of twee wys. Totdat jy die stokkie kry en jy agterkom maar ek hardloop en hier my kop is ek verskriklik vinnig maar my bene wil nie meer so lekker saamwerk en die spiere is nie meer gewoond aan hardloop nie. En die rede daarvoor is omdat die mens nie meer geoefen is nie. Ja, ons is ook ouer, so ons het nie meer die vermoë om so vinnig te kan hardloop nie, maar een van die redes is omdat ons spiere nie meer so geoefen is nie. Ons is nie meer, hulle het nie meer daardie geheue om te kan hulle in staat stel om so goed te kan funksioneer soos 'n paar jaar gelede nie. En in 'n sin is dit ook so wanneer ons lees en ophou om te lees en minder lees is ons ek wil eintlik in 'n sekere sin sê mense brein krimp. Want jy word nie meer deur vars idees en nuwe invalshoeke gestimuleer nie. Jy word nie gestimuleer deur mense wat anderster as jy dink en wat jouself uitdaag om weer nie te dink oor jou eie argumente en jou eie standpunte oor 'n saak nie. So daarom broers en susters, as jy na hierdie uitsending kyk, lees, lees, lees. En ek wil vir al kerkrade aanmoedig, lees die boodskapper, begin ten minste net met dit, doen net moeite en lees ten minste net, sê 2 of 3. Bespreek bietjie van die temas en van die artikels dalk by die kerkraadsvergaderings vooraf met mekaar, vir 10 of 15 minute voordat jy met die vergadering begin. En stimuleer mekaar en help mekaar om so op so 'n manier, en doen mekaar eintlik om dan die artikels te gaan lees, sodat ons daardeur kan opgroei. Want ons plaas artikels wat ons regtig probeer in staat stel om ook beter toegerus te wees as ouderlinge, as diakens ensovoorts. So ek wil asseblief vir die aanmoedig, kry 'n leesgroepie aan die gang. Nie net rondom die boodskapper nie. Dominee Johan Skutte het nou die dag 'n oulike idee wat ons twee nog nie mee begin het nie, want hy is nou daar in my gemeente. En ons wil 'n bietjie kyk of ons nie kan 'n leesgroepie aan die gang kry, miskien met Calvynse instituties nie. Of vat dalk sommer 'n maklike publikasie en gee dit vir die kerkrade of vir die lidmate en sê, hierdie maand lees ons hoofstuk 1 en 2, dan gaan ons 'n bespreking hê rondom hoofstuk 1 en 2. En so dwing ons mekaar en moedig ons mekaar op 'n positiewe manier aan om te lees. En hoe meer jy lees, hoe beter raak jou aandagspan. So, ek wil, dis vir die aanmoedig, Dominee Roan noem ook nou vir my hier teen die kant, hy sê, dis 'n baie goeie idee om ook die publikasies wat ons adverteer in die boodskapper, van die preekstoel af aan die gemeente bekend te stel. En as jy natuurlik die WhatsApp groepies het, joh, dis 'n wonderlike geleentheid om regtig die nuus oralster en vinnig by al ons lidmate uit te kry. So stuur dit vir hulle aan, stuur vir hulle die inligting, breek dit vir hulle af in kort verteerbare stukkies, laat 'n gedagte of twee by hulle en stuur vir hulle die hulpbronne, stel hulle bloot aan goeie hulpbronne sodat hulle kan lees
sodat hulle nie alles sommer net vir soetkoek opeet nie, nie selfs nie eers dit wat hulle eie predikant vir hulle sê nie. Want ons is ook maar feilbare mense, ons maak ook foute, ons sê ook dinge wat nie altyd waar is en wat nie altyd reg is nie. So ek wil regtig vir u aanmoedig om dit te doen. En dan wil ek vir u vra, broers en susters, dis lekker as u deelneem ook in ons briewekolom in die boodskapper. Dit wys vir ons dat daar 'n bietjie interaksie is. U gaan ook sien dat ons nou probeer om die interaksie te verhoog deur byvoorbeeld op ons Facebook groep vir die boodskapper. Melanie is ook nou ingeskakel op hierdie uitsending, so ek wil vir haar vra of sy nie net hier in die kommentaar afdeling net vir ons asseblief die skakel na die Facebook groep toe vir die boodskapper kan plaas nie, dan sal jy hom hier in die kommentaarblokkie sien, dan kan jy sommer daar klik en jy kan gaan hou van die bladsy. Nou jy sal sien wat ons daar ook probeer doen om so 'n bietjie interaksie te kry en om 'n bietjie meer blootstelling te hê aan die verskillende artikels en mense aan te moedig om te gaan lees, is ons gaan nou probeer om elke maand 'n meningspeiling te doen oor watter artikels vir ons lidmate uitgestaan het. So ons gaan daardie maand se artikels lys in 'n meningspeiling en u kan gaan stem, nie net vir een, u kan vir meer as een stem wat vir u uitgestaan het. En op so 'n manier help u ons sommer om te bepaal watter artikels was meer effektief en meer populêr gewees as ander. En uiteindelik as ons in die einde van die jaar 'n lig en duisternis pryswenner moet aankondig, dan kan ons byvoorbeeld ook u stemme in ag neem om ons te help om so 'n pryswenner te bepaal. So daar het sy nou pas vir ons die skakel geplaas, gaan klik maar net op daardie skakel hier in die kommentaar afdeling, gaan hou van die bladsy en dan kan u sommer lekker gaan kyk wat het ons al alles daarop geplaas. En as u nou nog nie vir Februarie maand se artikels gestem het nie, dan moet jy dit asseblief gaan doen, want ons gaan nou begin om april maand sinne, ag ek bedoel maart maand se uitgawes sin op te sit en ons kan eintlik sommer begin om april maand sin ook op te sit, omdat ons mos nou april maand se uitgawe lekker gratis aan die almal gestuur het in PDF uit weergawe. So skryf vir ons ook die briewe, gee vir ons die terugvoer, neem deel aan die gesprekke wat daar in die boodskapper aan die gang is. Wat ons wel net vra is oor die briewe wat u vir ons stuur, is dat u asseblief sal probeer om die briewe te beperk tot 'n maksimum van 700 woorde. Weet, ons kry partykeer briewe van 4, 5, 6 bladsye wat vir ons gestuur word. En dan verwag die skrywer baie keer van ons dat op hierdie brief van hulle geplaas moet word, hulle dring daarop aan, maar jy sal verstaan dat ons nie 'n brief van 6 of 7 bladsye in die boodskapper kan plaas, waar ons maar net 'n beperkte hoeveelheid bladsye het om ons uitgawe in uit te bring. Dan gaan ons hele uitgawe nader aan net uit briewe uitbestaan het. En dit wil ons nou ook nie. So, ons reken 700 woorde gee vir jou genoeg plek om die belangrikste argumente te noem wat jy graag wil noem, so beperk dit tot 700 woorde. Wat die woordbeperkings betref, wil ons ook graag vir gemeentes vra as julle vir ons gemeente nuus instuur. Baie dankie daarvoor. Eerstens, dis lekker om die gemeente nuus te kry. Mense hou daarvan. Dis seker die mees populêre deel in die boodskapper is die gemeente nuus. Mense wil graag sien wat gebeur in ander gemeentes. Wat doen hulle? Wat kan ons leer by ander gemeentes? So asseblief, stuur vir ons julle gemeente nuus. Neem vir ons foto's, maar ek wil graag vra oor die gemeente nuus. As jy vir ons foto's instuur, moet dit nie vir ons WhatsApp nie. Wat WhatsApp doen is, dit maak die foto's se kwaliteit geweldig klein, sodat ons hom nie weer kan groter maak om in die boodskapper te plaas nie. As jy dus vir ons gemeente nuus instuur, sorg dat jy die gemeente nuus, die foto's wat jy instuur, dat jy dit aanheg by 'n e-pos. Maak seker dat as daar onderskrifte moet kom by die e-posse, by die spesifieke foto's wat jy ingestuur het, dat ons weet en dat die spelling van die name korrek is, want onthou, ons kan maar net werk met dit wat ons gekry het, so partykeer dan spel ons partykeer iemand se naam verkeerd by 'n foto en dan kontak mense ons en sê, maar weet ons, hulle name is verkeerd gespel in die boodskapper en dan sit ons met 'n rooi gesig, want dit is hoe ons het uit die gemeente uit ontvang. So maak maar 'n bietjie seker net dat daardie spellings korrek is van die name asseblief. En dan vra ons ook baie mooi dat u brokkies nuus sal beperk tot 'n maksimum van 300 woorde. Ek weet, dit is lekker om te skryf oor dit wat in die gemeente gebeur het,
Bytekeer sal ons toelaat dat 'n spesifieke bydra uit gemeentes het bietjie langer raak, maar dan plaas ons hom onder die rubriek wat doen my kerk. So as jy voel jou gemeente het 'n unieke aksie aan die gang of is besig met iets baie uniek wat jy graag wil hê ander gemeentes van wil deelneem, stuur dit ook vir ons, maar vra asseblief vir ons dat ons dit dalk onder wat doen my kerk sal plaas, want dan kan ons so 'n bietjie meer ruimte skep en dan kan ons selfs gaan na 700 woorde vir so 'n spesifieke artikel. So stuur vir ons asseblief julle bydraes in. Ons het dit nodig, ons hou daarvan om dit te kry, ons hou daarvan om dit te sien. Dit is dan min of meer wat ek te sê het vir vandag oor die boodskapper. Ek kyk gou vinnig hier na alles wat ek neergeskryf het om te sien of ek daarom min of meer alles genoem het. Ek dink ek het min of meer alles genoem. Ek sê vir julle elkeen baie dankie. Ek weet nie of daar dalk nog vrae is nie. Ek kan dalk 'n geleentheid gee. As daar een of twee persone is wat dalk nog voel hulle wil 'n vraag hier in die kommentaarblokkie vra, dan is jy baie welkom om vir my te vra. En terwyl ek nou wag, wil ek dalk net gou ietsie sê, want ek het nou gesê ek gaan praat oor die jeugboodskapper ook. Die mening gaan my nou regtig kwaadlik neem as ek nou vergeet het om vandag oor die jeugboodskapper te praat. Jy sal sien dat die jeugboodskapper ook bietjie 'n nuwe blaadjie omgeslaan het. Jy kan gerus vir ons bietjie terugvoer gee oor die nuwe formaat van die jeugboodskapper. Wat sê die kinders daarvan? Wat sê die jong mense daarvan? Jy sal ook sien ons probeer in die jeugboodskapper op verskillende ouderdomsgroepe fokus. So ons sal gewoonlik op die voorste artikel hier by die laat laerskool vroeg hoërskoolgroep fokus en dalk op die agterste artikel op die laat hoërskool of andersom. En in die middel sal ons op ons jonger lidmate, ons jonger dooplidmate fokus sodat hulle die inkleedprentjies het en die Bybelstorie kan lees ensovoorts. Nou Dominee Henning het ook 'n nuwe inisiatief begin waar hy 'n WhatsApp groepie vir ons jong mense begin het. Jy sal sien in die jeugboodskapper is daar wat hulle noem 'n QR-kode. Nou, dit is hierdie snaakse blokkies wat jy mos nou deesdae oral te sien en dan kan jy dit met jou selfoon afneem. Mens kan gewoonlik 'n toepassing aflaai wat sê QR scanner en dan skandeer jy daar die kode met jou telefoon en dan vat hy jou sommer na die regte groepie toe. Nou die kinders weet gewoonlik hoe hierdie goed werk, so jy hoef nie vir hulle te gaan leer en te gaan wys nie. Wys net vir hulle die blokkie. Sê vir hulle moet gaan deel word van hierdie groepie van ons, sodat hulle kan deelneem. En hulle kan dan daar direk met Dominee Henning skakel en vir hom hulle vrae aanstuur, idees gee, en sommer net deelneem aan gesprekke rondom temas wat ook vir hulle relevant is. En op so 'n manier kan ons ook gereeld van ons jonger lesers hoor, en hoor hoe hulle dink, en hoor wat die dinge is vir hulle belangrik, sodat ons ook relevant kan bly en op hulle vlak kan bly. So, met dit gesê, lyk het nie vir my asof daar nou nog enige vraag is nie. Ek sê vir die regtig baie dankie. Hierdie video, spring nou nog 'n vraagje in hier, so opvindig op die kant, so voordat ek afsluit. Hier is 'n vraag, na aanleiding van die artikel, wat in een van die onlangse boodskappers verskyn het, rondom die gereformeerde leer in Indië. Is daar 'n vraag of dit waar is dat Indiërs glad nie die Nederlandse geloofsbelydenis aanvaar nie. Nee, dit is nie waar nie. Ek dink ook, dit is nie wat ons in die artikel gesê het nie. Wat wel gebeur het daar is, dat jy moet onthou in Indië, omdat hulle Hindi daar, hulle amptelike taal is wat hulle praat in verskillende dialekte van Hindi, soos die streek waarin ons byvoorbeeld was, word Gujarati gepraat, en baie van die gereformeerde stof is nie beskikbaar in hierdie mense se moedertale nie. Ja, dit is dalk vertaal in Engels, die Nederlandse geloofsbelydenis is dalk vertaal in Engels, maar baie van die plattelandse mense in Indië kan glad nie Engels verstaan nie. Dis net 'n klein groepie van hulle wat bietjie opvoeding het wat daarom Engels kan verstaan. Daar is 'n weergawe van die Nederlandse geloofsbelydenis wat in Hindi vertaal is, maar is nie 'n baie goeie vertaling nie. So net so vir interessantheid, ons gaan nou van die PK se kant af 'n inisiatief loods in samewerking met ons broeders daar in Indië waar ons al drie formuliere van eenheid vir hulle in Hindi gaan laat vertaal en ons gaan
dit ook laat druk en dan vir hulle aanstuur sodat hulle dit binne hulle plaaslike gemeente kan versprei sodat die lidmate daar die gereformeerde leer in hulle eie taal kan kry. En ons is baie opgewonde oor hierdie projek, so as daar iemand van u is wat voel u wil graag bydra tot hierdie spesifieke projek, gee dan kan u sommer vir my 'n e-pos stuur na redakteur@apk.co.za. redakteur@apk.co.za. So net om weer te bevestig, hulle die gereformeerde gelowiges in Indië, hulle aanvaar die Nederlandse geloofsbelijdenis, hulle aanvaar die Dordtse leerreëls en hulle aanvaar ook die Heidelbergse katechismus. Die gemeentes waar ons gaan werk het, het hulle spesifiek al die Heidelbergse katechismus baie goed onder die knie en omdat hulle nie toegang gehad het tot die Nederlandse geloofsbelijdenis nie, het ek en Dominee Johan Skutte vir die tydperk wat ons daar was spesifiek met hulle en die leiers in hulle gemeente die Nederlandse geloofsbelijdenis behandel. Dankie, ek sien ook nog 'n opmerkingkie hier, daar vanuit Ermelose kant af, wat sê dat die jeugboodskapper nou nogal gewild geraak het onder mense van ander kerke. Nou wonder ek of JP Kombring, wat vir my die boodskapie getik het, dalk vir my so 'n bietjie meer inligting kan gee, onder watter ander kerke het die jeugboodskapper dan nou so gewild geraak en hoe dit nou gebeur het, want dis nou vir my nuus en dis vir my goeie nuus, ek is baie dankbaar daaroor. En ons is ook baie bly as dit gebeur dat die jeugboodskapper op ander plekke as in ons eie kerkverband versprei word. So, wees asseblief vir ons die agente en die voete op die grond, as jy die boodskapper klaar gelees het, vat hom na die dokterse spreekkamer toe, vat hom na die tandarts toe of na jy haarsalon toe of waar ook al en gaan vra vir hulle of jy hom daar kan neersit sodat ander mense hom ook kan lees. En dat ons op so 'n manier ook ons hele samelewing kan beïnvloed. Want ons wil natuurlik nie net 'n stem na binne in die kerk wees nie, ons wil ook met die boodskapper 'n stem na buite wees, sodat ons mense en ons samelewing, ons Afrikaners, regtig gevoed kan word met goeie, behoudende leesstof. Baie dankie weer eens dat u deelgeneem het aan hierdie gesprek. Hierdie hele uitsending gaan nou ook op ons Facebookblad beskikbaar wees. Later sal hierdie gesprek ook op ons YouTube kanaal beskikbaar wees, so ek wil u ook vra, as u na enige van hierdie video opnames soek, dan kan u maar net op YouTube gaan intik Lig in Duisternis produksies en dit sal u na ons YouTube kanaal toe neem, waar al hierdie produksies wat ons nou op Facebook plaas, ook op YouTube gelaai word, so dat ons daar kan jy dit dan gaan aflaai, jy kan jou verskillende formate en groottes gaan stel waarin jy dit wil kyk, sodat dit nie te veel data neem nie. En dit sal gaaf wees as jy dit ook dan aan die gemeentelede bekendstel. So ons gaan hom nou op ons Facebookblad plaas en jy kan hom hiervanaf gaan deel sodat lidmate ook 'n bietjie inligting kan kry oor die boodskappe. Ek hoop jy het lekker saamgekuier. Baie sterkte vir hierdie grendeltydperk wat vir die voorlê. Ek hoop jy is sinvol besig. Nou is die tyd om te lees. Vat daai boodskappers, lees hulle van voor tot agter weer. En o ja, ek het vergeet, so terloops, jy kan ook die boodskapper op die AP Kerk se webtuiste gaan lees. www.apk.co.za. Gaan kyk asseblief daar. Ons laai elke keer omtrent 'n maand nadat die boodskapper verskyn het, laai ons die vorige maand se weergawe op die webtuiste. En dis gratis. Dit kan daar afgelaai word. Jy kan hom as 'n blaai boek deurblaai. Jy kan hom in 'n PDF formaat aflaai en vir mense aanstuur. En so vir terwille van naslaan is die webtuiste 'n baie goeie plek om terug te gaan na die argiewe van die boodskapper toe. So gaan begin sommer daar asseblief. Gaan besoek ons webtuiste. Gaan hou van ons Facebookblad, die boodskappersin en die AP Kerk se amptelike een. Dis lekker dat jy almal met ons deelneem en ons is dankbaar dat ons op hierdie manier vir u kon bedien. So, terslotte, kom ons buig die hoofde en dan bid ons ook saam. Hemelse Vader, ons dankie dat ons vanmôre ook die geleentheid gehad het om met mekaar 'n paar gedagtes te deel rondom hierdie belangrike publikasie in ons kerkverband. 'n Publikasie wat nie net vir ons kerkverband baie beteken nie, maar wat ook ons stem na buite is. Ons bid dat u die werk wat ons hier doen sal seën. Ons bid dat u die verspreiding van die boodskapper sal seën en dat u ons mense deur die inhoud van die boodskapper ook sal toerus sodat hulle geestelik sal groei. Here, ons eer u hiervoor en ons wil u ook verheerlik deur dit wat ons hier en met die boodskapper doen. In Jesus se naam. Amen. Mooie dag vir u elkeen.
Sterkte.